Afgodsdiens, as ons kyk na afgodsdiens, as jy in gees na Suid-Afrika kyk, baie, luister baie, baie mooi, is daar twee verskillende vestings wat teen mekaar beklei. God veras die enige vorm van afgodsdiens, luister baie, baie mooi, iets waaraan elke bevolkingsgroep in Suid-Afrika skuldig is. Dis waar al die vloeke vandaan kom wat oor ons land hang. As ons kyk na die wit bevolking, het baie van ons ouers en voorouers betrokke geraak by valse instellings en praktyke soos vrymesselary, broederbonders, roundtables en sovoorts. Die woord sê, jy kan nie God en mammon dien nie. Dit is die wit monopolie kapitaal waarvan Julius Malema en Jacob Zuma en sy RET beweging praat, die Radical Economic Transformation. Hulle soek die val van enige vorm van wit monopolie kapitaal. Hulle soek die mag en beheer van Suid-Afrika terug in hulle eie hande. Hulle wil in volle beheer van Suid-Afrika se minerale, grond en ekonomie wees. Tydens 1994 oorname het die MP-regering en die ANC hande gevat om sodoende skikking te bereik met die pad vorentoe. Vir almal sou dit 'n wen-wen situasie geskep het. Ons huidige president, ons huidige regering is deel van hierdie faksie wat ons land ekonomies bestuur. Alles gaan oor geld en mag. Afgodsdiens is 'n ongelooflike groot probleem binne Suid-Afrika. Dit is een van die grootste redes hoekom ons land vervloek is. As ons kyk na die swart bevolking, het baie van hulle ouers en voorouers betrokke geraak by afgodsdienste soos die oproep van voorvader geeste rituele wat niks anders as satanisme is nie. Saul het byvoorbeeld vir Samuel ook opgeroep by die heks van Endor in 1 Samuel 28. God veraskie dit volgens die woord Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Okkulte, heksery, tolery en vervloeking speel 'n ongelooflike groot rol in hulle armoede en die vervloeking wat oor hulle lewens bestaan manifesteer. Dis hoekom hulle so verarm is en hulle verstaan jy, dit is daar's 'n vloek wat oor hulle lewens hang juis oor hierdie afgodsdienste wat hulle so beoefen, valse gode aanbidding. Daar is absoluut geen vrug en steen oor hulle lewenswyses nie. Haat, wraak en moord speel ook 'n baie, baie belangrike rol in hulle geestelike lewe. Nou hierdie twee geestelike vestings wat ek nou van gepraat het, beklei teen mekaar. Alles gaan oor mag en beheer, alles gaan oor geld, goud en diamante ensovoort. Die meeste van Suid-Afrika se mense onder wit brein en swart verstaan dit nie. Die wortelprobleme van Suid-Afrika lê baie dieper as wat die gewone man op straat ooit kan dink. Net die Heilige Gees kan jou lei in waarheid. Grond tot eiendom sonder vergoeding is maar net nog 'n bose plan van ons regering en politieke leiers om hulle begeerte van mag en geld te bevredig. Hulle wil en God se wil is twee verskillende dinge. Ek wil dit weer sê. Hulle wil en God se wil is twee verskillende dinge. Ons God het altyd die laaste sê. Nêrens in die Bybel sal jy lees dat ons God 'n verloder is nie. Daar's 'n absolute groot aanslag op God se kinders hier buite. As ons kyk na God se kinders, die aanslagte van die bose, die aanslag op God se kinders. Ons geloof, ons godsdienstvryheid word aangeval, soos ons sien met hierdie nuwe wetgewing wat hulle wil implementeer. Ons kinders, ons skole word aangeval. Ons mense word ontwapen. Die regering en ander politieke partye probeer die grondwet verander sodat onteiening sonder vergoeding wat niks anders as diefstal is nie, goedgekeur kan word. Ons kan nie een tree, luister mooi, ons kan nie een tree verder sonder God beweeg nie. Hoor mooi wat ek vandag vir julle sê. My raad aan elkeen vandag, bekeer. Draai terug na God toe. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak nie. Daar staan geskrywe, luister mooi, die skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Jy gaan jou lewe nie na die dood regmaak en hier is die skrif wat die Here vir my gee om vir jou te sê. Lukas 16 vers 19 tot 31, ek lees dit vir jou. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra het en elke dag feestelik en weelderig geleef het. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die sweet en selfs die honde het daaraan kom lek. Toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na 'n ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterf en is begrawe. Toe hy die dode ryk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus wat langs hom en hy roep: "Vader Abraham, ontferm U oor my.
Stuur toch vir Lazarus dat hy nie net die punt van sy vinger water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê, my kind, onthou dat jy in jou leeftyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegte. Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig en buitendien is daar groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle toe nie kan nie, en die wat daar is ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek jy dan, vader, stuur hom toch na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers, dat hy hulle dringend gaan waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê vir hom, sê, hulle het die woorde van Moses en die profete, dat hulle daarna luister. Hy antwoord echte, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan. Vir my is vers 31 die kernboodskap, mens is blind en doof vir God se woord en al sy waarskuwings. Dit is baie duidelik dat daar geen vergunnings aan die ander kant is nie. Geld, rykdom en mag beteken absoluut niks as dit by die ewige koninkryk van God kom. En my liewe broer en suster, alles gaan oor wat binnen jou hart is. Jy kan absoluut niks op hierdie aarde vanaf God nie. En as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my, ek glo in Jesus Christus, ek kan bid en dien om, ek glo, hy gaan my kom haal enig, ek gaan opstaan, ek gaan na na die koninkryk toe, saam met God gaan jy daar in die koninkryk wees. As jy glo in Jesus Christus, is dit hier waar die pot, die kaf van die koning geskei word, die pot is vuur warm, en jy gaan moet glo in dit wat jy glo. As jy glo in Jesus Christus, as jy hand vandag opsteek, wil ek vir jou sê, maak jy saak hoe warm die pot hier buiten is nie, jy gaan vir God onvoorwaardig moet aanbid en dien, en jou Bybel is jou fundament, riglyn en kompas, deur en deur. My liewe broer sitter, kom ons bid saam, ek wil gou oogies maak. Vader, ek kom in Jesus Christus se kosbare naam en ek prys U vir die wonderlike voorreg om hierdie woord te bring. Ek bid dat die saad wat in die hart van mense geval het, ja Heer, dat U dit sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water sal gooi en heilande sal inoes as die saad ryp is. Die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang. Here almagtige God, ek sien hoe misbruik Satan mense as vestings om al sy vuilwerk in Suid-Afrika te doen. Ja Heer, ek sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense. Heere, U sien hoe word ons aangeval deur hulle in ons geloof, ons taal, ons kultuur, ons godsdienst. Heere, U sien hoe word ons verdruk in elke afdeling van ons lewe binnen hierdie land. Vader, ek sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense wat hulle alles verbrand en beskadig en vernietig en besteel hier buite. Ek sien hoe manifesteer Satan deur goddelose mense wat hulle, Heere, U sien al die geweld, haat en misdaad in ons land. Ek sien ook hoe kom Satan deur goddelose mense wat hulle ook nou kom om eiendom, vader, en grond te steel, Here, om dit te vat, sonder om daarvoor te betaal. Here, my God, U is mos nie God van diefstal nie, U is nie God van ongeregtigheid, U is 'n regverdige God. Vader, die Bybel sê, dat U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die leeu van Juda. Die woord sê, U was nog altyd daar gewees. U was nog altyd in Suid-Afrika gewees. En ek bid, Here, U weet van alle ongeregtigheid wat binnen Suid-Afrika plaasgevind het. Ek bid vanoggend, een woord oor Suid-Afrika, en dit is dat geregtigheid sal geskied. Here, dis my gebed vanoggend in Jesus Christus se naam, dat U perfekte wil oor Suid-Afrika sal geskied, nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil, of die regering se wil, of ander politieke partij leier se wil nie, maar dat U perfekte wil oor Suid-Afrika sal geskied, in Jesus Christus se kosbare naam. Here, ek bid volgens die woord sê, alles wat ek vra in die naam van Jesus, sal ek van my hemelse Vader ontvang. Ek bid volgens in Jesus Christus se naam, vir gees van verwarring, oor Suid-Afrika, soos U 'n gees van verwarring oor die mense van, wat die toring van Babel gebou het, U 'n gees van verwarring oor daai mense gebring, hulle kon mekaar nie verstaan nie, hulle kon nie hulle werk klaar maak, hulle het uit mekaar uit gespat. So bid ek vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam vir 'n gees van verwarring oor al die goddelose mense binne Suid-Afrika. Ja, Here, laat hulle mekaar nie sal verstaan nie, Here, laat hulle uit mekaar uit sal spat, en laat Satan se slinkse, bose, perverse planne totaal en al, tot 'n
val sal kom en dat die naam bo alle name koning Jesus Christus daardeur verheerlik sal word. Here, dis my gebed. Alles volgens u perfekte wil en tyd natuurlik. In Jesus Christus naam. Dankie Here. Dankie my Vader, dankie my koning, dankie almagtige God dat u altyd my gebede verhoor. Jakobus 2:19 sê oor glo julle daar is net een God. Die bose magte groot ook en hulle sitter van angs. Hulle sitter van angs. Ek prys u, dankie Here dat u altyd my gebede verhoor in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.